Welkom by ons video oor die verstaan van salarisstrokies. Ons sal die sleutelkomponente van 'n salarisstrokie ondersoek, insluitend verdienste, aftrekkings en bydraes, deur 'n praktiese voorbeeld te gebruik om jou te help om die noodsaaklikhede van salarisverwerking te begryp. 'n Salarisstrokie verskaf gedetailleerde inligting oor 'n werknemer se verdienste, aftrekkings en voordele. Dit is van kardinale belang dat beide werknemers en betaalstaatadministrateurs elke afdeling verstaan om akkurate betalings en aftrekkings te verseker. Verdienste op 'n salarisstrokie wat salaris insluit, oortyd en toelaas. Byvoorbeeld, 'n salaris van R16 950, oortydbetalings en toelaas soos reis en selfoonbetalings word gelys, wat die totale vergoeding vir verrigte werk weerspieël. Aftrekkings is noodsaaklik om netto salaris te verstaan. Dit sluit inkomstebelasting, WIF, mediese fonds en pensioenbydraes in. Byvoorbeeld, waar 3381,20 word vir belasting afgetrek en R2050 vir mediese fonds in hierdie voorbeeld. Byvoordele en maatskappybydraes is ook deel van 'n salarisstrokie. Voordele soos mediese fonds en bydraes tot WIF en pensioen word uiteengesit, met die werkgewer wat in hierdie geval R2421,74 bydra. Die netto salaris is wat die werknemer neem huis toe na alle aftrekkings. In ons voorbeeld, die netto salaris is verder 10.686,35, wat die belangrikheid beklemtoon van die begrip van elke salarisstrokie komponent vir akkurate salarisbestuur. Verstaan loonstrokie komponente verseker nakoming met statutêre verpligtinge en help werknemers om hul betaling te verifieer. Hierdie kennis is noodsaaklik vir beide werknemers en salarisadministrateurs om akkurate salarisrekords te handhaaf. Dankie dat jy ons video gekyk het oor salarisstrokie komponente. Ons hoop dat dit u help om u verdienste, aftrekkings en voordele beter te verstaan en om akkurate salarisverwerking en voldoening aan statutêre vereistes te verseker.